Goeiemôre almal, ek hoop dit gaan baie goed met julle vanmôre. Ek wil vir julle lees uit Psalm 131 en hy sê, 'n bedevaartslied van Dawid. O Here, my hart is nie hoog en my oë nie trots nie. Ook wandel ek nie in dinge wat vir my te groot en te wonderbaar is nie. Waarlik, ek het my siel tot bedaring gebring en stil gemaak. En ek wil vanmôre vir jou sê, daar kom tye in ons lewens dat ons nodig het om ons siele, my gedagtes, my emosies, my wil, het ek nodig om stil te maak en tot bedaring te bring, want ons het 'n neiging om weg te hardloop met goed wat nie God is nie. Ons het nodig om ons hele wese, my mind, my will and my emotions, in lyn te bring met dit wat God vir my sê in sy woord, wie ek is en waantoe ek op pad is in hom. Dan sê hy, soos 'n gespeende kind by sy moeder, soos 'n gespeende kind is my siel in my. Ek is rustig in die Here, want ek weet waar ek my vertroosting kry. Ek weet waar ek my beskutting kry. Ek weet waar ek my voorsiening kry. Ek weet waar ek my beskerming kry. Dit is in die Here. Waarin plaas jy jou bedaring en jou siel vanmôre? Waarin is dit? Is dit in jou geld? Is dit in jou besigheid? Is dit in jou vrou? Is dit in jou kinders? Is dit in jou man? Is dit in jou vriende? Is dit in jou geld? Wat bring jou tot bedaring? Want ek wil vir jou sê dat as die Here jou nie tot bedaring bring nie, as die Here nie die een is wie jou stil maak in jou binneste nie, as hy nie genoeg is vir jou nie, wil ek vanmôre vir jou sê, die dag as iets gebeur, as ek my werk verloor, as ek my besigheid verloor, wat maak ek dan? En dit is wanneer ons sien hoe mense net in mekaar invou, want hulle steun was nie in die Here nie. As ons steun nie in die Here is nie, gaan ons in groot moeilikheid beland wanneer calamity kom oor ons pad. Ons het nodig, wanneer ons deur moeilike goed gaan, dat ons siele tot bedaring bring en stil maak. Ons kan dit nie by ander mense gaan soek nie. Hou op rondhardloop na mense toe. Hou op rondhardloop na dinge wat nie vir jou kan stil maak en tot bedaring bring in jou binneste nie. Slegs God het die vermoë en die ability om deur sy woord, deur ons verhouding met hom, vir ons tot bedaring te bring. En weet jy wat, en stil te maak in ons binneste? Peace, be still. In hom, deur hom, is die enigste manier. Dan sê hy vers 3, wag op die Here, o Israel, van nou af tot in ewigheid. Ons is so geneig om ons eie planne te maak. En die woord sê, wag op die Here. Wag op sy insig, wag op sy wysheid, wag op sy kennis, wag op sy leiding, want soveel kere hardloop ons agter wat mense sê en soveel kere hardloop ons agter ons eie gevoelens en emosies aan. Raak stil voor God, bring jouself tot berusting, praat met jou emosies en sê vir jou emosies, sê vir jou wil, sê vir jou gedagtes, hierdie ding wat jy nou besig mee is nie van God nie. Kom terug in lyn met die Here. Onderwerp jou aan dit wat die Here vir jou sê in sy woord. Want ons vlees moet onder die gees van God inkom. En dit is die probleem met so baie van ons hardloop net en ons doen ons eie ding. In die vlees. Die Here is nêrens nie. Die Here sit en wag vir ons dat ons net terugkom in lyn met sy woord. En ek wil net vanmôre vir jou bemoedig, wat dit ook al mag wees waardeur jy gaan. Raak rustig. Praat met jou siel, praat met jou wil, praat met jou emosies, bring dit terug in lyn met God se woord vir jou. Wanneer jy sien dat jou gedagtes negatief gaan, wanneer jy sien dat jou emosies op sy eie spiral gaan en besig is om af te gaan en jy besig is om in 'n gat te gaan sit, praat met jouself. Hierdie ding is nie van die Here nie, siel kom in lyn met God se woord. Emosies kom in lyn met God se woord, en jy moet kan erken, wat is dit waarmee jy sukkel, wat was gesê vir jou, wat is dit wat getrigger was, sodat jy kan deel met daai ding, wortel and all. Dit help nie ons deel net met die vrugte in ons lewens nie, want as ons deel met die vrugte in ons lewens, kom ons nie tot bedaring nie, ons kry nie onsself stil gemaak nie, want ons deel nie met die wortels nie. En ek wil vanmôre vir jou aanmoedig en vir jou sê, deel met die wortels in jou lewe wat negatief is, deel met die dinge in jou lewe wat vir jou permanent aftrek ondertoe. En jy sê, ek kan nie verstaan, ek kom net nie vorentoe nie, ek kry net nie vorentoe gegaan nie. Deel met die dinge wat vir jou gedurig deur dieselfde ding aftrek ondertoe. Dieselfde tipe gesprekke wat
goed aktiveer in jou lewe wat vir jou in 'n gat gaan sit. Werk met die wortels. Word gesond in die naam van die Here. Kry daai goed uit jou lewe uit. Maak stil. Hoe sê hy hierso in vers 2 vir ons? Ek het my siel tot bedaring gebring en stil gemaak. Ek weet wat God se woord van my sê en oor my sê. Weet jy vanmôre wat God van jou sê en oor jou sê? Wanneer laas het jy sy woord gevat en gesê, Here, praat met my uit u woord uit. Wys my uit u woord uit. Wie is ek in u? Mense sê dit en dat van my. Here, maar wie sê u is ek? Jy sien, you were made by God for God. Ja, jy het deur 'n moederskoot gekom. En miskien was jy verwerp, miskien is jy in die kinderhuis, miskien is jy soos 'n hond behandel deur jou eie ouers. Maar weet jy wat, op die einde van die dag, as ons net kan besef, I was made by God for God. En as ons kan deel met die dinge in ons lewens wat ons emosioneel aftrek, wat ons wil aftrek, wat ons denke aftrek, en ons kom in lyn en ons bring daai goed na die Here toe, en ons ontwortel daai goed uit ons lewe en ons plaas in ons lewe, ons vervang dit met God se woord in ons lewens, dan sal ons 'n rustige, peaceful, vredevolle lewe kan lei. En ja, ons gaan nog steeds goed onthou. Memories gaan daar altyd wees, maar dit gaan nie meer seermaak nie. Jy mag dalk alles verloor het. Jy mag dalk jou besigheid verloor het. Jy mag dalk jou huis verloor het. Ek verstaan, ek weet, ek was daar. Alles verloor. But God, as jy vashou aan die Here, maak nie saak wat nie, as jy vashou aan die Here, bid deur daai tye, kom voor God, Here help my, wys my in die woord, lei my in die woord. Dankie Vader, en weet jy wat, ons murmureer so baie keer binne in ons omstandighede van wat dit nie goed gaan met ons nie, dat dit net slegter gaan. Is dit nie vir ons 'n teken dat in steede van dat ons murmureer en complain oor al die goed wat verkeerd is, dat ons op 'n plek kom wat ons sal begin dankie sê Here vir dit wat ons het. Dankie Here dat ek nog asem het. Dankie Here dat ek nog 'n dak oor my kop dalk het. Dankie Here dat ek nog 'n kar het. Wat maak ek met die bietjie wat nog in my hand is? Wat maak ek met dit wat in my binneste is, wat ek weet? Dit wat daar is, het God vir my voorsien. Hoe bring ek my siel tot bedaring? Hoe maak ek my siel stil? Ek sê vir hom, hey, check daai dinge wat al gebeur het. Kyk, gaan terug na die goed wat God al vir jou gedoen het. Herinner jouself aan dit wat die Here vir jou reeds gedoen het. Laat dit vir jou hoop gee. Laat dit vir jou moed gee. Mag jy opstaan en sê, ek besef vandag, ek het lank genoeg gelê in my omstandighede. Ek het lank genoeg aanvaar wat mense oor my spreek. Ek het lank genoeg self gepraat wat mense van my praat oor myself. Maar Here, dis nie van U nie. Begin spreek die dinge wat God oor jou sê. As daar dinge is wat jy verkeerd doen in jou lewe, hou op om dit te doen. Begin te kyk na wat is dit wat ek anderste moet doen? Wat is dit wat ek anderste moet dink? Wat is dit wat ek anderste moet reageer? Wat is dit wat ek anderste moet praat? Wat is dit wat ek anderste na moet luister? Ons het 'n verantwoordelikheid. Die psalmis het gesê, ek het dit gedoen. Ek het my siel tot bedaring gebring. Ek het my siel stil gemaak. Ek en jy het 'n verantwoordelikheid om ons siele tot bedaring te bring. In ander woorde, ek gaan kyk, wat is dit in my lewe wat chaos maak? Is dit my verhouding met die Here wat nie reg is nie? Is dit my verhouding met mense wat nie reg is nie? Is dit goed wat in my kinderdae gebeur het, wat ek nog nie deurgewerk het nie? Is dit iemand wat ek moet vergewe? Of is dit iemand wat dalk vergifnis vir my gevra het en ek hulle nie kan vergewe nie? Either or. Ons het die verantwoordelikheid, sê God se woord vir ons, dat ons siele tot bedaring moet bring. Ons kan nie rondhardloop na die pastoor nie, ons kan nie rondhardloop na vriende toe nie. Ja, versekerde goed is dit okay, net om bietjie daai outing te kry en te sê, dit is hoe ek voel, dit is wat in my binneste aangaan. Maar die werkverbonde
om deur goed te kom, die werkverbonde om my siel stil te kry, die werkverbonde om myself tot bedaring te bring, is my verantwoordelikheid. Iemand anderste kan dit nie vir my doen nie. Iemand anderste kan vir my sê, Monica, try hierdie ding of try daai ding. Maar hulle kan nie daai geveg vir my veg nie. Dis my verantwoordelikheid om dit te doen. En ek hoop dat hierdie boodskap vanmôre vir iemand inspireer. Staan op! Arise and shine. Vat beheer oor jou lewe. God het jou create om te heers. Nie om geheers te word nie. Nie om gemanipuleer te word deur mense se woorde of omstandighede nie. God het gesê, jy moet heers. En dieselfde, jy moet heers oor jou wil, jou emosies en jou denke. Dis my en jou verantwoordelikheid. Partykeer is dit net so gemaklik om net te gaan sit en sorry te voel vir jouself. Nee. Vat God se woord. Sê, Here, leer my volgens u woord, want die probleem is, ons is geleer volgens wat ons ouers vir ons gesê het. Ons is geleer volgens wat ons gehoor het in die klaskamers. Ons is geleer volgens wat ons maatjies vir ons geleer het, maar ons fondasie wat in Christus Jesus moet wees, daarop bou ons nie. En ek wil vanmôre vir jou sê, maak nie saak wat jy deurgaan nie. Maak nie saak waarmee jy sukkel vanmôre nie. Laat jou siel tot bedaring kom en maak jou siel stil deur die ingeplante woord van God. Deur te ondersoek jou lewe, wat is dit wat veroorsaak dat hierdie dinge in my opstaan? En werk met die wortels. As jy nie self dit reg kry om dit te doen nie, kry iemand wat jy kan vertrou. Ek sê weer, iemand wat jy kan vertrou. Praat met hulle, kry daai goed uit die duisternis uit in die lig in, sodat jy heel kan word, sodat jou siel tot bedaring kan kom. En die siel praat van jou denke, jou emosies en jou wil. So mag jy vandag 'n keuse maak en mag jy vandag besef, ek het nodig om op te staan. Ek het die verantwoordelikheid om my siel stil te maak. Ek het die verantwoordelikheid om my siel tot bedaring te bring en in lyn te bring met God se woord. So mag jy 'n fantastiese dag hê en mag jy opstaan met nuwe krag, nuwe moed en nuwe ywer in en deur Christus Jesus. Shalom.